Goeie mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Nou kyk, vandag gaan ons vir julle hier wys hoe om appeltaart te maak. Nou dis nou 'n regte Duitse resep. Nou, ons is nog in die appelwêreld, so dis dan ook nog niks minder as reg dat ons 'n appeltaart maak. Nou kyk, die appeltaart resep kom nou al 'n lang tyd aan. Dan Engeltjie se ma die resep gekry by 'n ou Duitser na die Tweede Wêreldoorlog Suid-Afrika gekom het. Ek dink die ou se naam was Herman Boendelstein. En hy het die appeltaart resep gegee, so hy sê apple crumble. En dis nou 'n regte Duitse ding. En is baie lekker. Nou kyk, ons begin nou deur die appel aan te maak. Dis 5 koppies appel. Die appel is nou klaar geskil en gesny in blokkies en nou oornag in suurlemoenwater gelê. So dit gaan nou 5 koppies gesnyde, geskilde appel in. Hier is nou al 1 in. Sit dit nou in die sif, net die water agter. Dus 1, 2, 3, 4, 5. Dis hy. Die water gaan net lekker afgaan. Hierdie appeltaart is omtrent so genoeg vir 6 mense. Nou die ou Duitser se resep het ons so effetjies aangepas dat hy vir ons geskik is. Nou kyk, ons nie Duitsers smaak het nie dieselfde nie. As jy nou 'n ding vat so sauerkraut wat hulle verskriklik graag eet ons weer glad nie, hoewel dit nou 'n baie gesonde ding is. Okay, daar gaan dis nou die 5 koppies appels, dan gaan jy 3 koppies water in. Daar gaan 2 in. En nog 1. En dan is hier 'n koppie suiker. Daar gaan hy in. En dan 'n koppie resentjies. Nou kyk, hier resentjies kan jy minder of meer maak, of jy, dit hang nou af, alles van jou smaak, maar vir ons werk so 'n koppie resentjies werk baie lekker. Nou kyk, die appel, as jy die appel kook, dan raak hy bruin. Nou, ons gooi so 'n paar druppels van hierdie geelkleur so bly, sê maar so 6 druppels, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hy maak hom so 'n mooi geelkleur. Dis nou so ver. En dan kom die kaneel nou by. Dis 2 lepels kaneel, so 'n knippie fyn gemmer en dan so 'n bietjie sout. Daai kaneel, dit saam met die appel, hy gaan nou lekker saam. Okay, hierdie word nou lekker gekook, so tot alles sag is, en dan vat ons daarvan verder. Nou ja, nou gaan ons gou die deeg maak vir die appeltaart. Nou hier het ons nou 250 gram suiker, dit gaan in die mengbak in, die goed word op die eind met die menger gemeng. En dan botter, 250 gram botter. Ons het die botter so 'n bietjie sag gemaak, want kyk, dis vandag baie koud hier by ons. En die botter wil net hard raak. So ons gooi dit nou in. Hierdie goed word eers saam gemeng, alles behalwe die meel. Meng hom daar in die menger. Dit gaan so 'n bietjie raas, maar ons gaan nie dat jy na die geraas luister nie. En dan het ons hier 3 teelepels bakpoeier, 3 teelepels vlaapoeier en 1 teelepel sout. Daar gaan hy. En dan het ons hier 2 van die engeltjies se honderse eiers, lekker organiese eiers. Daar gaan hulle in. Okay, hierdie goed word eers saam gemeng. Hier is die meel kom later by. Dat ons dit nou net eers meng. Ons gaan nou in die menger sit by die menger raas kwaai. So jy hoef nie die menger se geraas te luister nie. Ons gaan. Okay, hier is al die bestanddele nou klaar gerom. Lekker gladde mengsel. Hoe sê hulle in Engels, smooth. As hy ons gaan nou die meel hier bygooi. Maar kyk, moet nou nie worry oor die resep nie. Ons gaan die resep aan die eind van die video bysit. Nou kyk, hier gaan die meel nou, is 500 gram meel. Dit word ook saam gemeng. En dit is dan nou die deeg van die appeltaart. Nou kyk, hierdie, ek laat net sê dat die appels, jy kan enige soort appels gebruik. Dus kyk, verskillende appels smaak ons verskillend, partye soeter, partye suurder. Soos ek Granny Smith is baie suur.
en 'n voetjie is weer heel wat soeter. Maar as 'n mens 'n mengsel van appels kan gebruik, dan werk dit baie lekker. Ons het natuurlik gelukkig hier 'n oorvloed van appels, so dis nie 'n probleem nie. Nou ja, hier is ons deeg nog gemeng, lekker gemeng. Kyk, as hy so loskom van die kant van die bak af, dan is hy reg. Mens moet nou nie die deeg te kwaai meng nie. Hy moet net reg gemeng raak. Kyk hier, hy is nou lekker los van die kant van die bak af. Nou gaan ons hom 'n lekker bol maak hier op die tafel. Ons nou net hierdie bietjie meel strooi dit nou nie vassit aan die tafel nie. Daar's hy, ja, daar's hy. OK, ons gaan nou hier uitdiep. Hy is maar amper klare bol. Daar's hy. Mooi. Die deeg lyk baie lekker. Hy is so baie sag nou. Werk nou baie mooi. Ons gaan nou in die bak sit. Gaan hom so vir 20 minute in die yskas sit. Dat hy moet nie te styf raak, hy moet net reg wees. Dan rol ons hom uit. Lyn ons so span met die deeg uit. En daar sê daai tyd behoort ons appelmengsel ook reg te wees. OK, daar's hy gaan yskas. Hier is ons appelmengsel nou amper reg. Appels is sag, maar nie pap. Nou kom die vla in. Hierdie vla het ons so 'n bietjie aangemaak. Mens moet net so 'n bietjie roer. Kyk, dit nie klont te maak nie. Ons die kos is genoeg ondervinding gehad van vla wat klont te maak. Ons gooi hom daarin. Krap lekker mooi uit. Daar's hy. Nou ja. Gaan hy. Nou. OK, ons sal roer tot hy lekker dik raak. Van die stoof afsit. Dat hy afkoel, dan gaan ons hom yskas toe vat. Dat hy nou afkoel, dan raak hy lekker dik. Ons deeg, hy kom na die yskas uit. Hy is net lekker reg. Ons gaan die deeg nou in 3 stukke opdeel. 'n derde hou ons agter, dis wat bo-op kom. Op een kant, 2/3 gebruik ons om in die pan te sit. Nou kyk hierdie, dis 'n brosdeeg hierdie. Man, baie lekker werk met hom. As hy begin vassit. Hulle sê daar's net so 'n silinder wat vassit. So ons gaan 'n bietjie rol. Die mielier op die roller sit. Maar kyk as hy vassit, dan sit hy vas. Nou ons moet nou die deeg probeer hou so in die vorm van die pan. Kyk hy wil net breek. So man, baie lekker versigtig werk. So ons rol hom nou maar versigtig. OK, net check maar alles sit hier vas. Rol so bietjie. Hy moet so 'n halwe sentimeter dik wees, dan is hy nou net mooi reg. Dit lyk vir my reg. Nou vat ou hierdie ding dan steek jy hier onder in, kyk dat dit nog nie vas sit nie, want as hy eers vas sit, dan is die moeilikheid. Ons vat hom maar so. Lekker is los. Nou rol ons hom op die roller op. En dan werk ons hom dan in die pan toe. Nou kyk, nou moet 'n man baie versigtig wees. Dat is hom net so vat. Kyk, daar rol ons hom op, ons rol hom op. Daar's hy. Hy is nog net versigtig, baie versigtig. Nou ja, hy is omtrent so plus minus die vorm van die pan. Moet ons mooi versigtig in die pan sit. Alles gaan goed. Daar's hy. OK, hier sit deeg nou in die pan. Kyk, hy breek so plekkies, maar jy moet hom maar oppets. Maar hy werk nog altyd baie lekker. Dis 'n braasteeg hier nie sonder in die pan kry sonder dat niks opkom nie. OK. As hy nou opgepets, nou vat ons gou die mes, sny ons hom mooi gelyk bo af. As hy hierdie wat nou oorbly, raspel aan bo. En as jy nou nog van die deeg oorbly, kan jy vir klein appeltertjies maak. Dan gaan hy baie versigtig, baie mooi bekom. As jy maak al die stukke bymekaar, dan gaan dit. OK, hier is ons nou reg, ons pan is nou uitgelaaid met die deeg. Hier is ons appel, lekker afgekoel. Ons gaan nou gou ons appel hier ingooi. Dit is sommer 'n baie lekker appelmix hierdie. Kyk, hierdie appelmix maak baie lekker in.
as dit hier ons appelseisoen is, dan maak ons sommer so klomp bottels in. Daar oor die hele jaar. As ek nou van jou 'n baie goeie plan kry, jy maak die appels die vorige dag. Of maak vir jou appels in, as dit ingemaak is, dan gooi net die bottel in. Maar as dit nou oornag gestaan het, dan werk hy baie beterder. As jy wil gooi hom nou in, ons gooi hom in tot so 'n sentimeter of wat van bo af. Dit lyk vir my, hierdie skateltjies appels sal alles hier ingaan. Nou ja, skraap ons sommer gou weer leeg. Dis dan nou appelteer hierdie wat eerste klas is. Nou word hierdie deeg word nou bo-oor gerasper. Hierdie rasper, hy lyk asof hy uit die boereoorlog se tyd uitkom, maar hy werk baie lekker. Hy sny so 'n stukkie deeg af. Ok, ons is nou amper daar. Nou kyk, hierdie ou Herman Boendelstein van die resep afkom het gepraat van 'n apple crumble. Nou rasper ons oor, kyk die rasper werk onderste bo, werk hy die beste. Hy's amper soos ek ook. Hy ons rasper hom. Jy kan strokies sny, dat hy lyk soos 'n mandjie. Jy kan hom baie mooi maak. Dis nie net so nie. En hierdie deeg werk baie lekker vir hy altyd se bazaar konfyttertjies. Of lyk soos dat engeltjie maak, daai goed ook baie vir die markte en jy kan nie glo hoe gewild dit is. So vinnig as hulle kan maak, so vinnig verkoop dit. So dis hy se hulle deeg hierdie. Nou ja, hier is ons apple crumble nou reg. Jy hoef nie te suinig te wees met die deeg nie. Hy kan maar dikkerig wees. Nou ja, dis hy hierdie baie lekker nagereg, baie lekker tert saam met room, saam met vla of sommer net so. Hy gaan nou toe vir 40 minute teen 160 grade. En as hy daar uitkom, moet hy net so 'n bietjie afkoel. Dan vat ons op. Nou ja, hier is ons apple crumble nou. Die oondheid, hy lyk baie mooi. So, wat is baie warm. So 'n bietjie deeg oorgebly. Ons het so 'n bietjie van die jamtertjies ook gemaak. As hy baie mooi. Nou ja, dit is nou Herman Boendelstein se resep. En ek dink hierdie appeltert lyk amper beter as wat hy homself kon gemaak het. Nou jy vra hom eet jy nou saam met rom of saam met custard of net so, maar hy's baie lekker. Op die oomblik is hy bitterlik warm. Maar nou ja, daar's hy.